Liewe Good Morning Angels. My naam is Etienne Enrico Swart. Ek is 13 jaar oud. Ek word 13 April 14 en ek is in graad 7. Gun my net die oomblik. Ek is in 2000 gebore met 'n gesplete en oop verhemelte. Vandat ek kan onthou en hoor wat mamma sê, is ek al vir 'n paar operasies gewees, maar my mond is steeds nie reg nie. My verhemelte is nog steeds oop en dit is so moeilik om te eet. Ek verstik baie keer. My grootste droom en wens is dat my mond, gesig soos my maats in kan wees. En dat ek ook normaal kan praat soos my maats. Dit is baie sleg om altyd soos die freak te lyk en voel. Ek vra julle angels se hulp. Omdat my mamma nie die finansies het om my te vat om my mond reg te maak nie. Ek dink ook ek verdien 'n kans om gelukkig te kan wees met myself en om net vir een keer te voel soos 'n gewone en normale kind. My voorkoms laat my sleg voel omdat ek elke dag gespot word oor hoe ek lyk en praat. Dit maak my hart seer as my maats lelik is met my. Ek is 'n goeie kind en gee en probeer my beste op skool en by die huis. Maar in die aande lê ek wakker met baie hartseer in my hart. Ek hoop julle kry my briefie en ek hoop dat julle angels dit in julle harte sal kry om my te help, om my droom te bewaarheid. Asseblief angels, julle is my enigste en laaste hoop. En kan julle asseblief my regte pa opspoor? Laas toe ek van hom gehoor het, was hy in Durban, toe hy my gebel het laas jaar op my verjaardag. Baie liefde groete, Etienne Enrico Swart. Let's start with me. Casey, will you start? Page 85. It was not a vision, so because you and I found it in 3 months, in 80 days. Wat is graad jy nou? 7. Die was net afgekomen. Ja. Er zijn net mensen wat foto's nemen. Oké. So hy het vir julle gesê ons gaan 'n foto neem vandag en bietjie gesels en so aan. Gun my net die oomblik. Wat ons wil doen is, ons wil 'n video maak wat ons kan gebruik om te kyk of iemand nie vir jou kan 'n sponsorship gee of geld kan gee dat ons jou kan help met die operasie. Ek stuur my lyf. Ja, maar nou, ons moet nou vir daai mense inligting gee. Waar ek nie kan terug nie. Hulle gaan nie sê net vir jou sê geld gee nie. Mense is baie snaaks as dit by geld kom. Ja. So ons wil nou eintlik 'n paar goed, as jy vir ons miskien iets van jouself vertel of hoe, waar jy vandaan kom en My naam is Etienne Enrico Swart. Word meer as 'n mens, 'n heilige dier. Na my Hoofstroom en ek is 14 jaar. Verbode rivier. Hoe lank het jy nou al hierdie probleem? Word meer as 'n mens. Van baba uit. Van baba tyd af. Elke nuwe Hoe affekteer dit jou? 'n Nuwe dag, gebreek of stroom. Sleg. Verbode rivier. Word meer as 'n mens. En alles wat my spot en Hoofstroom. Probleem is, ek gaan net huis toe. Verbode Ja, rivier. ek op vandag gaan ek oor. Meer as 'n Maar dan gaan die kos op in plaas van af in jou sluk in. heilige dier. En hoe is die kinders met jou? My klas is baie goed met my. Hulle boelie my nie, is net die ander kinders hier. Wat jou nie ken nie. En hoe is die onderwysers met jou? Goed, Net die leeftyd. Iets wat Ek wil nie happy jou. Ek voel jou Want hy gaan met u mense wat Soos jy in my arms lê, ek stuur my lyf op reise heen van waar ek nie kan terug nie. Eenmaal se familie. Ek's van daai mens vervreemd. Van skaap. Elke nuwe Jy is slim kop, man. oomblik, Dis net slim mense wat skaap 'n speel. nuwe dag, 'n breek of stroom. Jy boeties en sissies. Verbode vuur word meer as 'n mens, 'n heilige dier. Hoofstroom, verbode rivier word meer as 'n mens. Sy's 9. Okay. En ek het ook 'n boetie wat 3 jaar oud. Hoofstroom, verbode rivier word meer as 'n mens, 'n heilige dier. Hey, hey, ja. Hey, ja. Hey, ja. Hey, hey, ja. Hey, ja. Hey, ja. Hoofstroom, verbode rivier. Don't take all the spotlight. Leave some for us too. Meer as 'n mens, 'n heilige Wie is daai een? Hy is hoekom? Hoekom? Hoofstroom, verbode rivier word meer as 'n mens.